Ek jou meteen in die nag. Het ek besef hoe nice mens jy werklik is. Oh, en ek het jou ontmoet in een dag. Besef hoe lucky ek kan wees om iemand soos jy te ken. What's it, guys? That's good. Same Scotman, time. Scotman. Away, wat is dit met jou wat jy die hele tyd so vir Anna kyk? Nee man, jy het daarmee gesit en wat? Wat? Ek dink sy is nogal oulik ook, guys. Sy is 'n oulike meisie, moet 'n bietjie gaan praat met haar. Is, ons wat ek so 'n bietjie skaam vir man. Away, hy is 'n topkind hy. Kyk laat hy kan wel net so deur jou vingers gly. Ouens, wat? Julle kan my mos help man. Ja, ons sal jou help. Nee, ons moet 'n plan maak. Nee. Jane Anna, het jy gesien hoe kyk Hendrik vir jou in die klas? Dis een snaaksie. Jo, en jy weet en ek het 'n crush op Hendrik van graad 8 af. En nee, jy het nie vir my dit gesê nie. Haai, julle moet Ja nee, jy weet. is sommer stadig man. Jy moet sommer self met hom gaan praat van hy is baie skaam. Ek gaan toe weer op ons met hom praat nie. As reg, Carlos. Net soos hy. Yes. Jy was sien werk. Yes, girl, ons is in matriek. Jy mos sien ons weer, Gert. Want ek het onlangs 'n fokus gekoop en nou is ek weer gefokus. Waar is meneer dan? Die meneer Kennedy. Hallo julle. Ja, nou. Hendrik, ek dink ek en jy moet asseblief toe weer op ons praat. As dit fyn is om miskien by die oos maar mekaar. Nee, dis nooit reg so. Yes. Gaan, Anna is Hendrik. Verder nou, nie nou. Ek het nodig. O, asseblief. Hendrik, as ek so diep in jou blou oë kyk, dan raak my knieë lam. Ek het 'n crush op jou van graad 8 af. Anna, ek voel dieselfde. Ek voel dat ons 'n bietjie die kras moet 'n bietjie verder vat. Nou wat behels dit nou eintlik? Kan ons miskien dalk na die skool se Valentyn sokkie toe gaan? Dan kyk ons die lobby aand af. Jy doen dit vir my. Jy doen dit. Jy